As ek vir jou vra watter sonde vandag die grootste skade aanrig, sal jy waarskynlik dink aan iets ernstigs, iets skokkend, iets wat opslaa maak. Maar wat is die gevaarlikste sonde vandag die een is wat niemand meer eintlik sonde noem nie? Wat is dit die een is wat ons beskerm, regverdig en selfs aanmoedig? Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Hier draai ons geliefde stories op hulle koppe, ons kyk na wat die geskiedenis dalk misgekyk het, en ons ontdek saam hoe Jesus ons nooi in 'n groter storie in, net daar waar ons bly, werk en speel. Wat as selfsug nie net 'n karakterfout is nie, maar die sentrum van byna alles wat verkeerd loop? Jesus vertel 'n storie wat ons selde as 'n waarskuwing teen selfsug lees. Dis die gelykenis van die fariseer en die tollenaar. Die fariseer bid 'n indrukwekkende gebed. Hy dank God dat hy nie soos ander mense is nie. Hy leef moreel, hy doen die regte dinge. Maar let op, sy hele gebed draai om homself, my dade, my morele standaarde, my vergelyking met ander. Die tollenaar daarenteen, hy sê byna niks. Hy het geen verduideliking nie, geen selfregverdiging nie, net 'n eerlike erkenning van afhanklikheid. En Jesus sê iets ontstellend. Die tweede een gaan geregverdig huis toe, nie omdat hy beter was nie, maar omdat hy nie in die middel gestaan het nie. Selfsug is verraderlik, omdat dit selde boos lyk. Dit lyk so selfbeskerming of selfsorg of selfhandhawing. Dit sê, ek moet na myself kyk. Ek kan dit nie bekostig om nee te sê nie. Ek verdien dit. En stadig skuif die middelpunt van jou lewe, nie na rebellie nie, maar na jou eie behoeftes. Paulus noem selfsug sonde, omdat hy verstaan wat dit doen. Selfsug maak jou wêreld kleiner, dit verminder jou vermoë om te sien, om te luister, om lief te hê sonder voorwaardes. Dit vra nie, wat is reg nie, maar wat werk vir my? En dit is presies hoekom selfsug so gevaarlik is. Dit voel rasioneel, maar hier is die ironie. Selfsug beloof selfbehoud, maar lei tot selfverlies. Hoe meer jy om jouself draai, hoe minder ken jy jouself. En uiteindelik begin jy twee lewens leef. Een waar jy regverdig klink, en een waar jy doen wat jy moet om jou gemak te beskerm. Nie omdat jy sleg is nie, maar omdat selfsug jou meester geword het. Dis hier waar die nommer 1 netwerk vir jou lewe weer belangrik word. Selfsug floreer in isolasie. Dit raak sterker wanneer niemand jou keuses bevraagteken nie, maar in 'n netwerk waar mense saamleef, waar besluite gedeel word, waar vrae gevra mag word, verloor selfsug sy mag. Nie deur skaamte nie, maar deur lig. Wanneer iemand jou ken, kan selfsug nie meer net logies klink nie. Dit moet rekenskap gee. Jesus se uitnodiging is radikaal eenvoudig. Wie my wil volg, moet homself verloon. Nie omdat Jesus jou wil uitwis nie, maar omdat selfsug jou reeds begin uitwis het. Jesus se pad is nie selfhaat nie, dis selfverlossing. Die vraag is nie of jy selfsugtig is nie, ons almal is. Die vraag is, wie staan in die middel wanneer jy keuses maak? Want selfsug is 'n aanvaarbare sonde, totdat jou lewe begin vorm. En die lewe wat Jesus aanbied, begin eers wanneer jy ophou om jouself te sentreer en leer om weer vry te word. Kom, stap saam hierdie jaar by Suidwyk. Moenie isoleer en nog 'n apatiese jaar deurgaan nie. Jy gaan kort voor lank heeltemal sonder God begin leef. Dalk is hierdie jaar jou laaste kans voor jy heeltemal van die afgrond afval. Kom, neem deel en daag op en beskerm jou siel saam met ons en help ons om ons siele te beskerm. Tot môre, mooi loop.